Shalom almal en welkom. So, vandag het Vader hierdie wonderlike boodskap op my hart gesit en ek moet dit vir julle verduidelik. Dit is so mooi en dit help my altyd onthou dat maak nie saak deur wat ek gaan nie, dat my Vader my beskerm en dit is Psalm 121. Ek kyk op na die berge. Waar vandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Here, wat hemel en aarde gemaak het. Hy sal nie toelaat dat jy struikel nie. Hy wat jou beskerm, slaap nooit nie. Waarlik, die beskermer van Israel slymer nie in nie, en hy slaap nie. Die Here beskerm jou, die Here bewaar jou van alle gevare. Bedag sal die son jou nie steek nie, en snags sal die maan jou nie kwaad doen nie. Die Here sal jou beskerm teen alle gevare. Jou lewe sal hy beskerm. Hy sal jou beskerm waar jy ook gaan, nou en vir altyd. Nou elke keer as ek moet gaan eksamens skryf, en dit is iets groot, want ek hou nie van eksamens nie, en ek is seker baie mense sal nou dink, ja nee, ek hou ook nie van eksamens nie, ek stem 100% saam met jou, dan lees ek hierdie boodskap en dan weet ek dat my Vader saam met my in die sentrum sit, en hy skryf saam met my daai eksamen. Ek is nie alleen nie, en as iemand na my toe kom en hulle wil my aanval, of vir my iets sê wat my so seer maak, onthou ek dat my Vader vir my gesê het in Psalm 121, dat hy my sal beskerm teen alle gevare. En as dit nou die maan is, of as dit nou die son is wat my kwaad maak of my steek, dat hy nie eers my gaan raak nie, want my Vader het 'n shield om my gesit, en sy engele is elke dag by my, en so is hy ook. Shalom.